Goeiemôre. Dit is vanoggend Woensdag, die 8de April 2026. En vanoggend wil ek vir jou vra: wat kies jy? Wie kies jy? En wat kies jy om te doen? Hartlik goeiemôre en baie baie welkom. Die welbekende Johannes 14 vers 6 sê dat Jesus is die enigste weg na die ewige lewe. Hy is die enigste weg en hy is ook die enigste waarheid. Daar is nie 'n ander waarheid behalwe die waarheid van Jesus nie. En net deur hom kan jy tot God se koninkryk kom en die ewige lewe ervaar. So besluit vanoggend, wie kies jy? Want as jy sonde kies, jy kies die dinge van die wêreld. Jy kies hoogmoed, jy kies egos, jy kies wêreldse rykdom en die liefde vir geld. Dan, weet jy wat? Sê die woord van die Here, jy het die duiwel as vader. Maar die wat God as vader het, kies Jesus. Ons kies hom oor en oor en oor. Ek laat hierdie boodskap by u. Brood en water, 5 minute woordbediening. Pastoor Gary, seëngroete. En ek sê weer, Jesus het jou baie baie lief. Amen.